Daar's hy. Môre. Right, hier gaan ons. Dis 'n kliënt se masjien, dis 'n 2.5 Isuzu. Hy het hom ingebring, dis 'n los masjien. Nou daar sy engine nommer. Die video gaan nou na die kliënt toe. Dis nou die prognose van die masjien nadat hy nou gestrip is. Right, dan kom ons nou terug hierso. Hierdie sleeve word ingepress fit. Alright, dis 'n chrome liner. Jy sit nie cast iron liners in nie. Gelukkig, toevallig het ons nou 'n tweede een wat ons dit op gaan bespreek. Hy vat 'n chrome liner omrede die pistons en ringe wat uitkom, die ringe op die piston is 'n cast ring, forged cast. Alright. So jy kan nie 'n chrome liner vervang en 'n cast iron sleeve insit nie vir die simpel rede die slytasie is dan vinnig 2 teen 2 metale wat dieselfde is. OK, daar's hy. Nou kyk nou wat het hierdie ons gedoen. Die motor is onlangs soos hy gedoen. Hulle het hierdie masjien se sleeves ingepres met silikon. Ek bedoel nou eintlik regtig dan nou. Nou kyk hoe dik lê die silikon hier. So die sleeve moet los sit binne in die blok. Dis hoekom hom gedokter het met silikon. Not allowable. Dis 'n bogger op. Right, tweede ding is sy crank is hierdie ene. Hy het 'n bearing geslaan. Ek het nou nie gekyk wat die sizes hier op die journals nie. As ek hom so kyk, die crank moet vervang word. O, hier is die sizes hier voor. Alright, nee, want hy is big inch. Maar anyway, dis beyond the point. Daai goed is nou nie gewas nie. Maar dit is die probleem. Hierdie masjien is 'n no-go. Ek sien dit hom nie bo geskim nie. Wat ons gewoonlik doen, is ons skim die blokke, dan word 'n nuwe protrusion cut gesny. 0.75 is maksimum wat jou sleeve bo die blok moet uitsteek om 'n perfect seal te maak op jou head gasket. Daar's hy, point blank. Volgende een. Hierdie ou se motor is ook gedoen. Hulle het cast iron sleeves ingesit. En soos ek net nou gesê het, 'n cast iron sleeve werk nie op 'n Isuzu nie. Hy werk nie, want jy kry nie ringe, jy het 'n chrome ring bo nodig en jy kry nie 'n chrome ring wat hierdie sizes en of wat daai piston gaan pas nie. Jy bly by die konsep soos die factory specs met 'n chrome liner, ordentlike pistons en die regte kombinasie op die ringe en goed. En 'n ander ding wat ek wil bysê, is gewoonlik die ouens doen hierdie masjiene, dan gebruik hy olie. Wel, die remedy daarvoor is jou tweede ring, jou scraperring moet 'n step in hê. As jy 'n gewone ring opsit daar, suip hy olie. Vra my. Ek het my ambag by hulle gedoen en ek is 65. Ek het my ambag by hulle gedoen. Jy gebruik daai ringe of jy gaan met 'n olieprobleem sit. Daar's hy. Ek hoop dit gee so 'n bietjie lig op die onderwerp. Hier is die ou se engine nommer ook. Waar is hy daar? So hierdie video's gaan nou na die persone toe wat se voertuie hier is. Daar's hy. Baie dankie. Met 'n lekker dag geniet.